Kijk, vraag 4.7 was dan in my swaalstaartberekening gewees. So, al het weer gesê, die ingeslote hoek van een interne swaalstaart, so dit is nou daar ene, dis die een wat kan uithol, uit jou systeem uit, moet bereken word en getoets word vir akkuraatheid met behulp van 3 rollers, soos gesien in figuur 4.7. Hulle sê, bereken die ingeslote hoek, theta. Hulle wil weet daai hoek wil hulle nou hê. So dit beteken ons gaan bykie achteruit moet werk. Maar dit is die laaste een wat ek vir julle verduidelik het. Onthou, jy het nou 2 rollers hier, kleintjie en jou grootte. Wat beteken hulle 2 verskillende middelpunte. Ok, nou die radiusse van die 2 goeders verskil, maar hulle sê vir jou, die radiusse is 9 en 3. Want daai afstand van daai sy, so van daar na die ander ene toe, is 9 minus 3, wat vir jou 6 gee. Ok, en dan moet jy vir jou skynsy optrek, want as ons daai klein hoek gekry het, wat alfa gaan wees, gaan ons net maal met 2 om theta te kry. Nou, vir die lengte van daai sy, moet ons gaan sê, as jy gaan kyk na hierdie nou, nee, want ons wil daai klein lengte daar kry, dit gaan wees daai afstand minus die groot radius, en dan minus daai afstand minus die klein radius. Want jy het mos nou 2 afstand oor my rollers. Die afstand oor die groot rollers en die afstand oor die grootte na die klein hier toe. So dan lyk het so. Jy kon geskryf het 'n klein m of 'n m met 'n eenetjie by, minus die klein r. So, my groot m is die 107,39. En my groot radius is 9, minus my afstand van die groot roller na die klein roller is 91, en my klein radius is 3. So dan gaan sê jy dit net in jou sakrekenaar. En dit geef my 10,39 millimeter. Jy sou hier 'n punt gekry het en daar nou 'n punt gekry het. Onthou net jy met millimeter skryf, anders kry jy nie daai punt nie. So nou, omdat ek daai hoek wil uitwerk, is dit mos my teenoorstaand op aangrensend. Nou, tan is mos teenoorstaand op aangrensend. Maar eintlik is my teenoorstaande hoek nou my radius, en my grensende hoek daai lengte wat ek soek, wat ons nou hier gekry het. Ok, en ons werk met alfa. So, ek kom net hier mooi oorskryf julle. Die teenoorstaande hoek, 9 minus 3 is mos 6. En my grensende is daai lengte wat ons uitgewerk het, van 10,39. Nou, as jy gaan kyk, nou moet ek my shift, ag, my tan weer wegkry, so ek moet sê shift tan, en dan sê jy net weer 6 op, en as jy nou die antwoord gekry het in die vorige een, kon jy net sê answer, 10,39. Dan gee het alfa vir my as 30,01 grade. Ok, maar jy kon maar net geskryf vir 30 grade, so het is ook reg. So, om theta te kry, moet ek mos sê alfa maal met 2. So, 30 maal met 2 gee vir my as 60 grade. Dan sou jy jou ander punte nou daar gekry het, hier en finale een daar. En dis jou 6 punte.